Miljoene rand word benodig om die Voortrekker Monument se deure oop te hou. Die organisasie het die geld nodig vir verskeie terreine wat hulle onderhou. Ek wil net weer eens herinner dat dit nie net die monument is nie, dis die Erfenis Stichting waarvan die argief en die biblioteek en die museum en afgeleë terreine soos ander monumente landwyd deel uitmaak, as ook die Bloedrivier terrein in die noorde van Natal. So in hierdie stadium is 'n bedrag van 11 miljoen genoem om ons deur hierdie jaar te kry en dit is dan vir al drie van hierdie organisasies. Daar is wel planne om bykomende inkomste te verseker. Ons het nie op ons laure gerus hierdie afgelope jaar nie. Ons het verskeie veldtogte geloods, onder andere die virtuele verkoop van die monument. Hier het nuwe vennote op die terrein gevestig. Die restaurant maak môre oop. Die Adventure Zone ouens is reeds hier, maar dis ongelukkig nie genoeg nie. So ja, skenkings is altyd baie baie welkom en ons is in tye van veranderinge. 'n Historikus meen dit is uiters belangrik dat die monument voortbestaan. Die Voortrekker Monument is vir die Afrikaner gemeenskap een van hulle groot vyf gedenktekens. Dit gedenk immers een van die sleutelgebeurtenisse in die evolusie van die Afrikaners in Suid-Afrika. Maar dit is meer as dit. Dit word landwyd gereken as een van ons grootste gedenktekens en dit word bevestig deur die feit dat die regering in 2011 die monument tot 'n graad 1 erfenisterrein laat verklaar het. Daar word Donderdag 'n jaarvergadering gehou waar nog planne aangekondig sal word. Gerard Pretorius, 1 Nuus Pretoria. Dit is